julle en baie welkom by hierdie volgende reeks kleingroepmateriaal waar ons lekker weer gaan gesels oor revolusie. Ek weet, revolusie het 'n groot impak in 'n klomp van ons lewens gehad, maar ek weet ook daar was 'n klomp van ons wat dit ongelukkig nie kon maak nie, as gevolg van 'n klomp verwikkelinge of 'n uitdagings by die huis of skool eksamens of ja, druk by die werk. Ek kon 'n klomp van julle dit nie maak nie, maar vir die volgende 2 weke gaan ons lekker gesels oor wat ons deurgegaan het in revolusie. Ek en Mikael gaan 'n bietjie dit unpack en dan gaan ons daaroor gesels. Maar daar's 'n disclaimer. Julle moet net weet, in hierdie sessies, daar's 10 sessies en ons het 'n uur by elkeen van hulle stil gestaan en dit was baie inhoud wat ons moes deurdink en deurwerk en so. Daar's 'n manier wat ons deur dit kan kom in hierdie 2 weke nie. Maar vir die res van die jaar gaan ons daarby stil staan en ons gaan leer oor hoe ons 'n revolusie, 'n gemeenskaps, 'n community revolusie kan vestig in ons klein groepe, in ons gesinne, in ons families, in ons vriendegroepe, in ons breër gemeente en ons gemeenskap. Want kom ons wees eerlik met mekaar. Ons weet dat dit nie altyd so goed gaan in ons verhoudingswêreld nie. Dat dit ons elkeen van tyd tot tyd aan die veld tref, waar ons eensaam is, of waar ons angstig is, of waar ons FOMO het oor 'n klomp goed waar ons nie kan deel wees nie. So, wat se naam, ons gaan vanaand bietjie gesels oor die eerste 5 sessions. Maar voor ons wegspring, kom ek gaan vir ons bid, en dan spring ons weg, en ons gesels lekker saam. Here, dankie vir hierdie dag. Dankie vir u teenwoordigheid, ten spyte van die goed en die sleg wat deur ons dag gebeur het, Here. En dis sommer net ons gebed vandag, en vir die res van die 2 weke en die res van die jaar, dat die inhoud wat ons oor gesels het, en wat ons oor gaan gesels, uit revolusie, dat dit nie maar net nog inhoud sal wees wat ons verbruik nie, Here, maar dat dit werklik 'n gemeenskapsrevolusie in ons eie harte, maar ook in mekaar se harte tot staan sal kom, sodat ons u evangelie kan uitleef. En dat sodat mense wat ons sien, wat met ons skouers skuur, sal sien dat hierdie is ander mense, hierdie is mense wat iets anders weet het, en dat hulle ook graag daarvan sal deel wil hê. So Here, kom en praat met ons vandag, kom praat deur ons wil graag na u luister. Bid dit in u naam alleen. Amen. Ja, julle, soos ek nou gesê het, is daar 'n groot storm op pad. Rudolf het in haar eerste session het hy met ons gesels dat daar 'n singularity tot staan gaan kom, en dat ons dalk al in dit is, soos wat daar was met die ontstaan van die skepping, sê daar mense, hoor jy, daar gaan dalk nou so singularity kom, en AI speel 'n groot rol daarin, en ons almal ervaar dit. Ons gaan nou 'n bietjie oor tegnologie praat. Maar alles wat inspeel, maak dat hierdie storm in ons en om ons woed. Eensaamheid skiet die hoogte in. Ons almal is ergens van tyd tot tyd eensaam. Die statistiek sê dat 1 uit elke 4 mense in die wêreld is eensaam, en hoe jonger jy is, hoe hoër word dit. Gen Z's is van die hoogste syfers van eensaamheid wat daar is. Ons geesteswêreld is baie onstabiel. Ons sukkel met depressie, ons sukkel met angs, ons woede skiet net so in die hoogte op. Dis asof ons die heeltyd in 'n drukkoker is, in 'n stoompot is, en ons nie weet wat om daarmee te maak nie. Ons ervaar hierdie storm om ons en in ons elke liewe dag. En my eerste vraag vir julle is, ervaar jy dit ook, dat daar 'n storm is wat besig is om op te bou in en om ons? En hoe vaar jy in hierdie storm? As jy vir jouself 'n punt uit 10 kan gee, hoe vaar jy in hierdie storm? Gesels met mekaar daaroor. Hierdie storm wat om ons aan die gang is die perfekte storm vir eensaamheid, vir geestelike onstabiliteit, vir angsuitputting, vir besluitnemingsuitputting, om FOMO te skep, om godsdienstige misleiding te kry. En ons gaan dit net al hoe meer en al hoe meer ervaar. Maar die Here het vir ons 'n oplossing gegee. En Rudolf het in daai tweede sessie met ons kom gesels oor hoe daardie oplossing gaan lyk. En dit is 'n mekaar
gemeenskap. 'n Gemeenskap wat werklik daar is vir mekaar, wat omgee vir mekaar, wat mekaar dien ensovoorts. En is interessant as jy gaan kyk na al die teksgedeeltes in die briewe van Paulus, dan staan dit nogal uit oor hoeveel keer hy sê ons iets vir mekaar moet doen. Ek lig sommer 'n paar vir julle uit. Hy sê wees toegewyd aan mekaar, Romeine 12. Wees lief vir mekaar, Romeine 13. Ag mekaar hoor as jouself, Filippense 2, dien mekaar, Galasiërs 5, vergewe mekaar, Romeine 15, dra mekaar se laste, Galasiërs 6, bemoedig mekaar, 1 Tessalonisense 5, moenie mekaar veroordeel nie, Romeine 14, aanvaar mekaar, Romeine 15, groet mekaar met 'n soen. Ja, jy hoor, dit gaan net so aan en aan en aan en aan. Maar die challenge is, vir my en vir jou is hoeveel keer is ons gehoorsaam aan hierdie challenges van Paulus. Van Paulus suig nie hierdie goed uit sy duim uit nie. Paulus kry hierdie goed uit die Jesus tradisie uit sy ervaring met Jesus uit en uit sy ontmoeting met die ander apostels in daardie tyd. Leer hy by hulle wat dit werklik beteken om mekaar gemeenskap te wees. 'n gemeenskap wat werklik omgee en daar is vir mekaar. So my tweede vraag vir julle vanaand is, op watter maniere het jy al hierdie mekaar gemeenskap ervaar? Deel gerus met mekaar, né, wanneer julle een van hierdie opdragte in lewende lywe ervaar het. Miskien was dit in julle klein groep, miskien was dit in jou breër vriendegroep, miskien was dit ergens in die gemeente, waar jy werklik ervaar het, maar hierso is mense wat vir my omgee, hierso is mense wat hierdie mekaar tekste hulle eie maak. Gesels met mekaar daaroor. Dit is wanneer ons daar is vir mekaar aanvaar, mekaar se laste dra, mekaar dien ensovoorts, soos wat Paulus vir ons uitwys, dat ons werklik uit hierdie storm uitgevat word, dat ons ervaar oor hoe die Here dit bedoel het, hoe die lewe werklik moet wees. Want die Here se idee van die begin af was nie dat ons alleen moet wees nie. Die Here se idee was dat ons daar vir mekaar moet wees, dat hy ons geskep het om saam, om connected deur hierdie lewe te gaan. En in so 'n lewe kan ons nie vir onsself leef nie. In die derde sessie het ons bietjie gekyk na wat is die stormwinde in hierdie storm? Wat is die 4 uitdagende goed wat werklike effek op ons het? En ek het bietjie stil gestaan en gaan kyk oor hoe lyk ons wêreld en wat is hierdie 4 groot rolle of wêreldbeskouings of filosofie, as ek dit so kan stel, wat regtig ons in 'n storm plaas. En die eerste daarvan was individualisme, is dat ons net vir onsself leef, dat ons sê oor die belangrikste persoon in my lewe is ek. En die belangrikste ding vir my in my lewe is sodat ek myself kan aktualiseer en dat ek by my drome en my ideale ensovoorts uitkom. Die tweede groot storm is verbruikerswese. Verbruikerswese sê vir ons ek gaan die gelukkigste wees as ek enigiets kan koop wanneer ek wil, wat ek wil, en dis wanneer ek werklik gaan gelukkig wees. Verbruikerswese en individualisme loop baie keer naby aan mekaar, want dit gaan oor my behoeftes en my drome en my ideale. Die derde stormwind is die spoed van die lewe. Is dat ons net teen so ontsettende spoed leef, dat ons nie by ons siele uitkom nie. Ons almal ken daai ou storie wat hier in Afrika uitgespeel het. Ek dink dis toe David Livingstone hier opgevaar het. Ek dink ek het dit al met julle gedeel, maar toe hy hier opgevaar het in Afrika op en sy slawe nog van daai tyd ergens net op 'n dag gesê het, nee, wow, nou, ons moet net vandag stop. Ons kan nie meer verder trek. Nee, hy sê vir hulle, wat gaan aan? En hy sê vir hulle, nee, of hulle sê vir hom, nee, ons moet net eers kans gee sodat ons siele weer kan inhaal by onsself. En ek dink ons ervaar dit almal. Ek het nou die aand hier voor 'n revolusie sessie toe gesels ek met mense wat nou net sê, ons wil net vir 'n oomblik net bietjie stil word en in stilte sit, net om uit die gejaagdheid van die dag uit te kom. Die spoed waarteen ons leef, maak dat ons teen 'n spoed uitbrand wat ons nog nooit van tevore geken het nie.
En een van die groot redes hoekom dit gebeur is die 4de stormwind, is tegnologie. Ons leef in 'n era wat dinge net makliker en vinniger en beter gebeur. En waar ons al ons vertroue op tegnologie plaas en waar AI dit nog beter kom maak en dinge vinniger en makliker kom maak. Maar hier is die scary ding. In plaas daarvan dat ons tegnologie beheer, het ons so afhanklik geraak van tegnologie, dat tegnologie ons begin beheer. En dat dit 'n effek op ons elkeen het. Ek het op die aand van die sessie, het ek gevra dat almal hulle fone moet uithaal en gaan kyk hoeveel ure per dag jy op jou foon spandeer. En die scary ding is, dit is nie snaaks vir mense om 5+ ure op hulle fone te spandeer nie, waarvan 3 ure, oor die 3,5 ure op sosiale media spandeer nie. Die scary ding is, ek en jy is baie gemaklik om 5 ure op ons foon te spandeer, en dan praat ek nie eers van 'n rekenaarskerm, wat jy by jou werk moet doen, of jou TV-skerm in die aand nie, maar dan sê ons nee, ons het nie vandag tyd gehad om by die Here te spandeer nie. Dan sukkel ons om vir 20 minute of 'n halfuur stil te word, en met die Here tyd te spandeer. Hierdie 4 stormwinde is besig om ons so deurmekaar te waai, dat dit ons verhoudingswêreld heeltemal deurmekaar maak. So ek wil jou vra, en dit gaan dalk van jou 'n bietjie vra om eerlik te wees teenoor mekaar. Ek glo julle is gemaklik daarmee. Maar watter een van hierdie stormwinde, individualisme, verbruikerswese, die spoed van die samelewing of tegnologie hou die meeste gevaar vir jou in? En hoekom sê jy so? Gesels met mekaar daaroor. Ek dink nie daar is een van ons wat nie kan sê, hoorie, daar's ten minste een van hierdie stormwinde wat 'n effek op my het nie. Ek dink 'n hele klomp van ons, indien dit nie almal is nie, gaan sê, hoorie, ja, daar's 2 of 3 of dalk al 4 van hierdie goed wat my lewe nogal in 'n rigting stuur. En ek besef nou dat dit kan nie altyd so aangaan nie. Ons gaan vir die res van die jaar gaan ons lekker daarby stil staan en ons gaan dit 'n bietjie verder aanpak en ons gaan 'n bietjie meer in detail kyk oor hoe ons met hierdie goeters kan deel. Maar is goed dat ons bewus is van wat in ons lewens aan die gang is. Rudolf het toe in die 4de sessie, het hy met ons kom praat oor die Here se oplossing. Dat die Here se oplossing nou van die begin af, ten spyte van al die stormwinde wat reg deur die geskiedenis gewaai het, was dit 'n geestelike gemeenskap. 'n Geestelike gemeenskap wat sê, hoorie, maar ons is hier vir mekaar en ons gaan mekaar help, dat hierdie stormwinde ons nie vasboei nie, dat hierdie stormwinde ons nie deur mekaar maak nie, maar dat ons in hierdie geestelike gemeenskap, dat ons werklik vry gaan wees. Dat ons sê, hoorie, maar ek ervaar God se vryheid, ek ervaar God se goedheid, as ek in hierdie gemeenskap ingekom het en ek het skouers geskuur met hierdie mense, dan voel ek hoe hierdie druk wat op my skouers is, van my skouers afval. Dit was nog van die begin af die Here se idee. Maar ons het 'n paar weird idees along the line ontwikkel. En dit sien ons van so vroeg af, soos in die Galasiërs gemeente. En Rudolf het daai aand vir ons dit briljantly aanpak om te sê, hoorie, maar ons moet versigtig wees vir hierdie goed. So kom ons kyk gou wat Rudolf gesê het. In Galasiërs 4, ek lees dit sommer hier uit die boekie uit, skryf Paulus, hy sê, Galasiërs 4 vers 3 sê hy, en so is dit ook met ons. Toe ons nog geestelik onmondig was ons slawe van wettiese godsdienstige reëls. Maar nou dat julle hom leer ken het, of liewer nou dat hy julle ken, hoe val julle dan nou weer terug na daardie minderwaardige en armstalige wettiese godsdienstige reëls? Wil julle van voor af weer slawe daarvan wees? Rudolf het hierdie aand, het hy ons mooi kom aanpak en kom wys, wat is hierdie wettiese godsdienstige reëls? Die Griekse woord daarvoor is stoigeia, en hy het vir ons kom verduidelik oor die stoigeia is nie net wettiese godsdienstige reëls nie, dis baie meer as dit. Want in hierdie gemeente van Galasië wou Paulus hierdie onderskeid tref tussen 2 groot hoofmetafore, tussen vryheid en slawerny. En hy sê, hy wou vir hulle leer, hoor, julle moet kies, of julle kan as 'n gemeenskap vry wees, of
julle kan as 'n gemeenskap vasgevang word, nog steeds onder die slawerny van wettiese godsdienstige reëls. Maar Rudolf het en dis die woord wat Paulus gebruik as hy praat van wettiese godsdienstige reëls, die woord stoigeia. En Rudolf het vir ons mooi kom verduidelik dat dis meer as net wettiese godsdienstige reëls. Dis die druk wat die samelewing in die wêreld op ons plaas. Dis daai druk wat as jy aan die einde van die dag kom, dan voel jy net so moeg en uitgeput en oorlaai, want daar's net soveel goed wat inspeel op jou, dis stoigeia. Maar dan kom ons ook en ons add 'n klompie wettiese godsdienstige reëls, né? Dis waar Paulus van praat, is hierdie minderwaardige, armsalige wettiese godsdienstige reëls, en ons add dit nog by, en dan vorm hierdie druk, maak hierdie druk dit nog meer en meer en meer. Nou wat gebeur het in die gemeente van Galasië is, hulle het 'n Joodse agtergrond gehad, en hulle wou nog baie graag hierdie struktuur en wettiese reëls, godsdienstige reëls in hulle gemeenskap gehad het. En hier kom toe 'n groep mense, die Judaiseerders, en hulle sê vir daai gemeente in Galasië, hoorie maar, wow, moenie worry nie, né? Paulus het vir julle kom sê, julle moet net glo in Jesus Christus en sy genade sal julle red, en ons moet net vashou aan die kruis, en dis genoeg vir julle, maar hier's nog 'n klompie goedjies wat julle moet bydoen. En dan sal julle werklik die lewe ervaar soos Jesus wou gehad het, julle moet dit ervaar. Hierso, julle moet net die wet volg. Julle moet net die besnydenis volg. Julle moet net dit en dit en dit doen. Jesus en dit, dan sal julle vry wees. En Paulus sê, wow. Nee, dis nie hoe dit werk nie. So is die vraag vir my, vir julle in julle groep, is daar enige stoigeie, is daar enige wettiese godsdienstige reëls, wat julle ook in julle self, of in julle groep, of in die gemeente, of wat julle in mense se lewens sien, wat bygevoeg word, soos in die gemeente van Galasië, tot julle geloof? Wat dink julle is dit? Gesels met mekaar daaroor. Ek weet nou, julle was nou nie almal van julle was in die talk nie, so nie almal van julle is 100% by nie. Maar iets wat ons baie keer add tot ons geloof, wat ons dink, hoorie, dis Jesus en dit. Dis waar godsdiens gaan. Dis hoe ek werklik gaan vry word. Dis waar ek betekenis in my godsdiens gaan kry. Ons doen dit so maklik, né? Ons sal sê, nee, dis Jesus en jy moet 'n das dra. Of dis Jesus en ons moet suiwer Afrikaans praat. Of dis Jesus en ons moet net die orgel volg. Of saam met die orgel sing. Of dis Jesus en ons moet die gesange en psalms sing. Julle hoor, né, hierdie is alles godsdienstige reëls. Dit het geen effek op jou redding nie. Dis stoigeia wat ons byvoeg, godsdienstige reëls wat ons op baie mense druk plaas. En wat vir baie mense dit dan moeilik maak om werklik agter Jesus aan te stap. Die laaste sessie 5, waarby ek gaan stil, het ek bietjie met ons gaan gesels oor, lekker prakties, wat is die sleutel tot dieper verhoudinge? Wat is nodig vir my en jou om werklik diep verhoudinge te ervaar? En ek kom agter in 'n klomp mense se verhoudinge, dat ons verhoudingsdiepte is baie oppervlakkig. Dat ons kan baie lekker gesels oor goedjies wat ons in common het, né, goedjies waar daar 'n bietjie chemistry is, oor sport, of oor die kinders, of oor die weer, of oor die werk, of oor hoe besig die lewe is, maar ons kom nooit regtig uit by die goed wat werklik in ons hart aan die gang is nie. En ons sien dit nie net in vriendegroepe nie, ons sien dit ook in mekaar. Ons sien dit in huwelike. Ons sien dit in kleingroepe, waar mense nie die waagmoed het om werklik kwesbaar te wees nie. In hierdie 5de sessie het ek bietjie gesels oor dat die diepte van ons verhoudings hang af oor die diepte van ons waagmoed. As jy nie bereid is om werklik kwesbaar, vulnerable te wees teenoor mekaar nie, werklik vir mekaar te gaan sê, hoorie, dis wat in my hart aan die gang is. Dis waarmee ek struggle. Dis my uitdagings in my lewe. Hoor my net uit. Bid saam met my daaroor. Dan gaan ons nie 'n verhoudingsrevolusie tot stand kan kom nie.
In hierdie sessie het ek lekker gesels oor waagmoed en ek het gesels oor nederigheid en ons het mekaar uitgedaag dat ons nie minder van onsself moet dink nie, maar net minder aan onsself moet dink. Dat ons nie ons sterkpunte moet vermy en ontken nie, maar dat ons moet bereid wees om ons swakpunte te moet erken en te erken dat hoor jy, ons maak droog en ons sukkel en ons is in die storm en hierdie storm het 'n groter deel of het 'n groter effek op my as wat ek wil erken. En ons moet dit veral in ons klein groepe teenoor mekaar erken. So ek wil afsluit met hierdie vraag. Op 'n skaal van 1 tot 10, hoe gemaklik is julle in julle groep om werklik kwesbaar teenoor mekaar te wees? Hoekom sê jy so? Ek weet nê, hier is 'n challenging vraag. Maar as ons 'n verhoudingsrevolusie in mekaar en saam met mekaar wil vestig, dan moet ons bereid wees om kwesbaar te wees. So miskien is dit 'n vraag dat jy, of miskien is dit 'n ding dat jy nou moet kwesbaar wees om julle kwesbaarheidsrating laag te gee. Of miskien is julle al op daai plek waar julle werklik kwesbaar teenoor mekaar kan wees. Gesels met mekaar daaroor. Ek wil hê julle moet saam met mekaar afsluit en vir mekaar bid. Mikael gaan volgende week bietjie gesels oor Iwer se gedeelte waar hy gaan praat oor die gom van die samelewing is gebed. Maar ek wil julle challenge vanaand, nê? Deel bietjie julle behoeftes, julle kommer, julle gebedsversoeke, dit waarmee julle struggle met mekaar in die groep. En bid saam met mekaar daarvoor. Dis van die beste maniere hoe ons werklik kwesbaar teenoor mekaar kan wees. So bid saam en dan sien ons mekaar volgende week weer. Genade en vrede vir julle.